Een voorrecht om u te groet op hierdie wonderlijke maandagmorgen, een nieuwe week, nieuwe dag, nieuwe uitdagings. En wat een voorrecht om vanmorgen die kostbare woord van God met u te kan deel. Bye bye, dankie dat u inskakel en dat u so getrouw deel is van hierdie program van my op een wekelijkse basis en vooral in die ochende. Ons leef in een wereld wat baie uitdagings het. En dit is die realiteit. Ons kan het nie ontken nie. Wanneer ons luister na die spraak van mense, dan hoor ons leef in een donker wereld. En dan symboliseer dit onmiddellik die woorde daarvan. Een donker wereld beteken, daar ontbreek iets. So, as daar nie lig is nie, dan is daar donkerte. Want die lig verdryf die duisternis. So, wanneer u en ek vanmorgen vir ons die vraag vra, waar staan ons met betrekking tot die lig? Wat sal ons antwoord wees? Is ons deel van die wereld in sy donkerte? Of is ons deel van die lig? U en ek moet ligdraers van God wees, want die lig verander die omstandighede, nie die duisternis, nie die donkerte nie. As ons kyk na alles rondom ons, dan is dit nie lekker wat ons sien nie. En dit is realiteit. Weet jy, wat vir my so kostbaar is in die woord van die Here is, dat die woord van God ons bemoedig, ja, dit leer ons, dit tuchtig ons, en dit wys ons ook tereg. En dit is my die wonderlijke gedeelte, vooral in die bergpredikasie, waar Christus sit en hy leer die mense. En dit het altyd vir my so 'n besonderse betekenis, so uniek. En al leef ons in 'n moderne tyd, moderne era, dan is het vir my so wonderlik om te weet dat die beginsel van Godse woord het nog nooit verander nie. Dit is en bly dieselfde. Al verander die wêreld, al verander alles, sê die Bybel, God sal nooit verander nie. Hy is gister, vandag, tot in alle ewigheid, is hy en bly dieselfde. En hoor mooi wat ek sê, gister, met ander woorde, verlede tyd, hy bly dieselfde. Vandag, hy bly dieselfde. Môre, hy bly dieselfde. So al verander die wêreld, al verander tegnologie, al verander al die goed, God verander nooit. Hy bly dieselfde. Waarom? Sodat ons die lig kan wees. En ek wil hierdie die gedeelte vir julle lees. Hy sê in Matteus 5 rondom die bergpredikasie, hy sê daar, julle is die lig van die wêreld. Wanneer is ons lig? Slegs wanneer ons Jesus Christus in ons lewe het. Dan kan ons lig wees vir 'n donker wêreld. Van wie praat hy? Praat hy van die aarde self, of praat hy van mense? Nee, hy praat van mense, dat ons die lig vir mense sal wees, sodat wanneer mense na ons lewens kyk, dat hulle hoop kan kry, dat hulle weet, daar is iets anders in u en my, wat hulle hoop gee. Hy sê daar, dat 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En dan sê hy, 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op die staande, en dit skyn vir almal wat in die huis is. En dan sê hy, laat julle lig so skyn voor die mense. En ek wil dit vanmôre beklemtoon, hoor baie mooi wat hy sê, laat julle lig so skyn voor die mense. En hy praat nie daar net van Christene nie. Hy praat daar
van allemaal. Die woord daar mense sluit elke kleer, elke ras, elke persoon op die aarde sluit in. En hy sê, laat julle lig so skyn voor die mense. Met ander woorde, gered, ongered, maak jy saak wat die type geloof hy is nie, laat jou lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Hoor mooi, sodat hulle julle goeie werke kan sien. Wie? Almal, om die lig te wees, om julle goeie werke te kan sien, sodat wie verheerlik kan word? Nie mense nie, maar ons Vader wat in die hemel is, dat hy verheerlik kan word. Daarom raak jy aan, ek daag jy uit, gaan in die dag in die oorwinning van die Here en wees verseker, die lig, laat die lig so skyn, dat jy 'n verskil maak, laat die lig so skyn, dat jy werklik God in die lewe kan hê en dat mense na jy kan kyk en sê, waarlik, ek wil hê wat hy het, want die lig gee vir my rigting aan, die lig wys my die pad, die lig geef my hoop, die lig sê vir my, daar is iets anders. Mag jy dit in hierdie dag beleef, ervaar en gaan uitleef en weet dat jy 'n verskil maak in hierdie wêreld en 'n verskil maak in iemand se lewe. Wees lig. Ek groet jy, tot ons weer sien, gaan in die vrede van die Here. Mooi loop.